Groet al ons kerkskyk families in die wonderlike naam van Jesus Christus. Dis weer eens 'n voorreg om vir die familie die woord van die Here te kan bedien. Jy weet ons nodig die evangelie in hierdie tyd. Die evangelie beteken goeie nuus en veral in hierdie laaste dae wat ons so baie slegte nuus hoor, is wil ons graag ook goeie nuus hoor. Ons dank die Here vir hierdie kanaal. Ons dank die Here vir Pastor Clemen en vir die visie omtrent kerkskyk sodat goeie nuus in hierdie dag gehoor kan word. Ons is besig met 'n reeks omtrent goeie en slegte dae en wat 'n blessing was dit. Ons het al 4 dele gedoen al omtrent goeie en slegte dae en maar vandag het ek 'n woord van die Here afgekry. Die Heilige Gees het my bedien om hierdie woord te bedien. Baie belangrike woord, 'n profetiese woord vir hierdie seisoen wat ons inlewe. So ons wil onmiddellik na die woord van die Here toe gaan. Ons wil lees in Genesis 39 vanaf vers 2 tot vers 5. Genesis 39 vanaf vers 2 tot vers 5. Het lees as volg: En die Here was met Josef, sodat hy 'n voorspoedige man was. En hy het in die huis van sy heer die Egiptenaar gebly en toe sy heer sien dat die Here met hom was en dat die Here alles wat hy doen in sy hand voorspoedig maak, het Josef guns in sy oë gevind en hom gedien. En hy het hom aangestel oor sy huis en alles wat in sy besit was aan hom oorgegee. En van dat hy hom aangestel het oor sy huis en oor alles wat in sy besit was, het die Here die huis van die Egiptenaar geseën ter wille van Josef. Ja, die seën van die Here was by alles wat syne was in die huis en op die veld. Nou mag die Here sy woord ryklik seën. Ons sien die voorspoedigheid in my titel wat die Here my gegee het om te praat as die krag van voorspoedigheid. Die krag van voorspoedigheid, the power of success. En dis so belangrik, prys die naam van die Here. Ons weet dat Josef was 'n dromer gewees. En Josef het groot drome gehad, prys die naam van die Here, en hy het hoë drome gehad, en mense moet gewoonlik wat hoë drome het, begin altyd in lae plekke. En Josef het hierdie hoë drome gehad, maar hy het in 'n lae plek begin. Hy het in die droom, het hy gedroom die hoë posisie wat hy gaan besit. Maar mense met droom van hoë posisies, begin altyd by 'n lae posisie. En dis waarom sien ons het hy geëindig in die put, ons sien hy het geëindig as 'n slaaf, hy het geëindig in die tronk, prys die naam van die Here, want hy het 'n hoë droom gehad en in sy droom het hy 'n hoë posisie gehad. Jy moet onthou dat as jy 'n hoë droom het of 'n hoë posisie in 'n droom het, of bestem is vir 'n hoë posisie, sal jy uitvind dat jy sal begin op 'n lae plek of in 'n lae posisie, prys die naam van die Here. Dis waarom wil ek praat met mense wat 'n hoë droom het, wat 'n groot droom het en dit te kan verstaan dat hierdie droom, soms kom jy uit hierdie droom uit en jy verstaan nie dat jy was in die droom in 'n hoë plek, in 'n hoë posisie en jy bevind jou altyd in 'n lae posisie en in 'n lae plek. Maar dis hoe God werk met 'n hoë droom. Prys die naam van die Here. Josef het dit nie geweet nie, maar sien die Here het vir Josef in hierdie Jakob familie het hom verkoop. Sy eie broers het hom verkoop. Prys die naam van die Here en dis een van die geheime, moet nooit die dromer uit die huis uit sit nie. Prys die naam van die Here, moet nooit die dromer uit die huis uit sit nie. Moet nooit die dromer uit jou huis uit sit, uit jou huwelik uit sit, uit jou kerk uit sit, uit jou vriendekring uit sit of uit jou company of besigheid uit sit nie. Moet nooit 'n dromer uit jou uitgooi nie of uit jou lewe uit sit, uit jou familie uit sit nie. Prys die naam van die Here, want die drome gaan saam met die dromer. Die drome gaan saam met die dromer. Toe hulle die dromer uitsit uit die Jakob familie uit, het Jakob se huis nooit weer drome gehad nie. Maar waar Josef gegaan het, het die drome gegaan. Waartoe hy die dromer stuur, dis waartoe die drome gaan. Prys die naam van die Here. So moet nooit 'n dromer uit jou lewe uitsit, uit jou kerk, uit jou besigheid, uit jou familie of uit jou company uitsit. Die prys die naam van die Here. As jy die dromer uit die huis uit sit, gaan dit na 'n ander huis toe. As jy die dromer uit jou besigheid sit, gaan die dromer na 'n ander besigheid toe. As jy die dromer uit jou kerk uit sit, gaan die dromer na 'n ander kerk toe. Prys die naam van die Here. En baie drome, glory to God, was in huise gewees, was vir sekere families gewees, was vir sekere kerke gewees en vir sekere besighede, maar dit het uitgesit en dit gaan na 'n ander familie toe, na 'n ander huis toe. Jy moet onthou dat die blessing lê op die dromer. Die blessing lê in die droom. En dis waarom kan ons nie die prys die naam van die Here die dromer uitsit nie. Glory to God. En baie keer sien ons in ons lewens was dromers uitgesit en 'n droom wat was vir daai familie, daai huwelik, daai huis, daai company, daai besigheid, het gegaan na 'n ander familie en 'n ander huis, prys die naam van die Here. So die les hierso is, moet nie die dromer uit jou huis uit sit nie. Amen, want die drome
gaan saam met die dromer. Waar toe die dromer gaan, gaan die dromer. Dis waarom sien ons Jakob se familie het nooit weer gedroom nie. Sy huis het nooit weer gedroom nie, maar die drome het die dromer gevolg na Egypte toe en in Egypte het mense begin droom, prys die naam van die Here en dis waarom sukses gekom het en seëninge gekom het na Egypte land because waar die dromer was daar. Waar 'n dromer is, is altyd seëninge. Waar 'n dromer is, is die Here altyd. Prys die naam van die Here. 'N huis met 'n droom sal survive. 'N besigheid met 'n droom sal survive. 'N kerk met 'n droom sal survive. En dis waarom Joseph kon hulle nie doodmaak nie. Hulle kon hom nie vernietig nie because sy droom het gemaak dat hy survive. Ons lewe in 'n tyd waar ons sukkel om te oorleef. Amen, maar die droom, die dromer en die drome maak dat jy oorleef. Glory to God. Moet nooit ophou droom nie. Moet altyd 'n droom hê. Vergelyk of vereenselig jou altyd met 'n dromer. Amen. Pas in by 'n dromer en dan sal jy sien jy sal altyd geseën wees. Glory to God. God het vir die Jakob familie 'n dromer gegee. En ons nodig dromers in hierdie dag. Ons nodig dromers in ons kerke, familie, in ons besighede. Ons nodig dromers, veral in hierdie eindtyd. Dis waarom die Here sê in die laaste dae in die eindtyd sal daar drome gedroom word because wy in die laaste dae in die eindtyd het ons dromers nodig. Amen, jou familie, jou huwelik, jou kerk, jou besigheid het dromers nodig. Prys die naam van die Here. So maak jouself oop vir dromers. Amen. Glory to God. En moenie dream killers word nie. Amen, maar prys die naam van die Here, invest in drome in. Amen, leef vir drome, beskerm drome, staan saam met dromers en jy sal geseën word, prys die naam van die Here. Amen, ons sien hierso dat 'n man met 'n hoë drome eindig in 'n lae plek, 'n man met 'n hoë wat droom van 'n hoë posisie eindig in 'n lae posisie, glory to God. Amen, maar dit wil nie sê glory to God dat daai die plek is waar God jou wil hê nie. Prys die naam van die Here. God wil jou vat van daai plek af. Prys die naam van die Here na 'n hoë plek toe. Soms as jy 'n hoë droom het of 'n droom van 'n hoë posisie en jy eindig in 'n lae plek, die geheim is soms vergeet mense van die droom. En ek wil vir jou sê, ek gee nie om in watter posisie jy jouself bevind of kondisie of situasie nie, moenie die droom vergeet nie. En dis waarom kry mense in jou lewe wat die dream killers is, maar mense wat reminder is van jou droom sodat jy nie die droom moet vergeet nie. Ek gee nie watter toestand jy is en wat omstandighede jy is wat 'n lae posisie jy jouself bevind nie, soos Joseph, maar moenie die droom vergeet nie. Glory to God. Die droom is absoluut belangrik. Die droom dra jou en die droom laat jou survive. Sy eie broers het hom verkoop. Amen. As sy eie broers het hom verkoop, moet nooit die dromer verkoop nie. Prys die naam van die Here, because die droom is meer werd as geld. Die dromer is meer werd as geld. Luister, jou droom, amen, het nie geld nodig nie. Jou droom trek geld. Amen, maar as jou droom opweeg met geld, dan weeg jou droom geld uit. Hulle het die geld gevat en hom verkoop, maar hulle het nie geweet dat die dromer is meer werd as die geld nie. Hulle het eers agterna uitgevind, amen, dat 'n droom is meer werd as geld. Moenie hardloop vir geld nie, hardloop vir drome. Moenie soek vir geld nie, soek drome. Prys die naam van die Here. Glory to God. En ons sien, hulle het uitgevind agterna dat die dromer is meer werd as die geld. Glory to God. Somtyds sy eie broers het hom verkoop. Somtyds verkoop jou eie familie jou eie kerk, jou eie company, jou eie vriende. Verkoop jy somtyds, verkoop jou uit. Glory to God. Amen. Maar dit moet jou nie afhou nie, prys die naam van die Here. Want die Here vat jou van, as een familie jou verkoop, is daar 'n ander familie wat jou aanvaar. Amen. As een company jou uitverkoop, amen, is daar 'n ander company wat jou aanvaar. Prys die naam van die Here. Glory to God. Hulle het gedog toe hulle sy kleed vernietig, toe dog hulle gaan hom destrooi. Hulle het gedog die blessing is op sy kleed. Amen. Maar die blessing was nie op sy kleed nie, die blessing was op hom. Somtyds dink mense die blessing is in jou kar. Hulle dink die voorspoed is die werk wat jy het, die salaris, die klere wat jy aantrek, die plek waar jy bly. Amen. Prys die naam van die Here. En hulle het gedog, amen, toe hulle die garment destrooi. Hulle het gedog die garment was special en dit het hom spesiaal gemaak, want sy pa het hom 'n spesiale kledingstuk gemaak. Amen. Som van ons sit met spesiale dinge in ons lewe, spesiale kar, spesiale verhouding, spesiale besigheid, spesiale vriendskap. En mense dink wanneer hulle dit breek, prys die naam van die Here, dan breek hulle die guns oor jou. Amen. Maar hulle het nie geweet hierdie guns was op hom. Toe hulle die garment destrooi, toe dog hulle destrooi vir Joseph. Maar amen, hulle het nie geweet nie dat die guns was nie op die garment nie. Die guns is op jou kar, die guns is op jou posisie, op jou salaris, maar die guns is op jou. Prys die naam van die Here. Die guns is op jou. Glory to God. En mense dink wanneer hulle jou besigheid destrooi, jou kerk destrooi, dat hulle gaan jou destrooi, maar hulle verstaan nie daar's 'n guns op jou. Prys die naam van die Here. Mense wat in kontak kom met 'n dromer, amen, is bevoorreg.
Like you say, amen, kom in contact met de dromer. Prijs die naam van die Here en jou leven sal geseën wees. Antwoorde sal kom, oplossing sal kom, amen. Because het lê alles by 'n dromer. Prijs die naam van die Here. En Joseph het 'n hoë droom gehad, maar eindig in 'n lae plek. Een hoë droom en eindig in 'n lae plek. En die, ons sien self, prijs die naam van die Here, dat hierdie hoë dromer eindig as 'n slaaf. En hy is 'n slaaf en die Bybel, prys die naam, openbaar iets diep hierso wat ek nie wil hê moet mis nie, wat ek oor wil praat, iets diep openbaar die Bybel hierso, 'n hoë dromer eindig as 'n slaaf, prys die naam van die Here. Maar daar's 'n verskil, daar's 'n geheim hierso, daar's 'n diep geheim, die geheim is dit. Amen, hy was nie net 'n slaaf nie, hy word toe 'n voorspoedige slaaf. Hy was 'n successful slaaf, hy word 'n voorspoedige slaaf. Prys die naam van die Here, luister, moenie die voorspoed limit van God nie. Amen, hy was voorspoedig in 'n lae plek. Ek gee nie om in watter posisie jy is nie, ek gee nie om hoe laag jou posisie is nie, ek gee nie om hoe laag jou salaris is nie, moet jy die voorspoedige hand van die Here onderskat nie, amen. Die Here, amen, het 'n voorspoedige hand, en amen, ons sien hierso, dat Joseph die hoë dromer in 'n lae plek, word voorspoedig, luister, voorspoed kan nie gelimit word nie, en voorspoedigheid kom na 'n lae plek toe, voorspoedigheid kom in 'n lae posisie in, ek gee nie om hoe laag jou posisie is nie, moet jy die voorspoed van die Here mis nie, amen, moet nie die voorspoed van die Here limit en dink dat iemand is suksesvol net omdat hy abo is, net omdat hy 'n mooi kar ry, net omdat hy hoë salaris het, beteken hy suksesvol nie. Sukses kan kom waar jy is, amen. Jy kan sukses roep in jou lae posisie. Jy kan sukses bring in hy klein company van jou. Prys die naam van die Here. Joseph was 'n suksesvolle slaaf. Hy was nie net 'n slaaf, hy was 'n suksesvolle slaaf. Hy was 'n voorspoedige slaaf, sê die Bybel. En luister, hy het nie gehuil toe hy 'n slaaf en toe hulle verkoop as 'n slaaf. Hy het nie gekla en geskel, die prys die naam van die Here. Alhoewel hy verkoop was, hy het nie geskla en geskel en gemimmereer nie. Som van julle kla en skel en mimmereer, dit verbeter die situasie nie. Luister, jy het 'n droom gehad en jy is deel van 'n droom, prys die naam van die Here. Glory to God, amen. Hulle het nie geweet dat hy is meer werd, hy is meer werd as geld nie. Prys die naam van die Here. Baie van jou families, hulle weet nie, toe hulle jou uitsit in vriendekringe en kerke, hulle het nie geweet wat hulle uitsit nie. Amen, as jy die dromer uitsit, dan sit jy sukses uit. Jy sit voorspoed uit, prys die naam van die Here. En Joseph was voorspoedig gewees, prys die naam van die Here. Glory to God. Ons gaan 'n Joseph story, baie Joseph stories sien in hierdie eindtyd. Ek wil vir jou profeteer, baie van julle sit met 'n Joseph situasie. Maar jou story gaat eindig soos 'n Joseph. Ons gaat in hierdie eindtyd baie hoor van 'n Joseph stories. Glory to God, because Joseph prophetically is 'n eindtyd story te doen met drome. Hy was ver van sy pa se huis af gewees. O, glory to God, luister dit. Hy was ver van sy pa se huis af gewees. Hy was ver van die mense af waarvan hy gedroom het. Hy was ver van die huis af waarvan hy gedroom het. Maar hy was naby die vervullingsplek van sy droom. Amen, dit beteken nie, jy het gedroom miskien in daai kerk, maar nou is jy in 'n ander kerk. Amen, en hy was ver van sy pa se huis af. Hy was in onmoontlikheid in. Hy was ver van die huis af wat hy van gedroom het. Hy was ver van die mense af waarvan hy gedroom het. Maar kom ek sê vir jou, hy was naby die vervullingsplek van sy droom. Hy was naby die vervullingsplek van die mense. Hy was naby die vervulling van die mense wat hy gedroom het. Prys die naam van die Here. Halleluja, glory to God. Jy dink, amen, die vervulling moet in daai huis wees. Jy dink die vervulling moet tussen daai mense wees. Maar God het 'n ander huis en God het ander mense, is in 'n ander company. Prys die naam van die Here, moet nie die Here limit nie. Prys die naam van die Here. Moenie die vervulling, prys die naam van die Here, limit nie. Die vervulling van die droom limit nie. God kan dit vervul by mense wat jy nie eens ken nie. God kan dit vervul in huise wat jy nog nooit geken het nie. God kan dit vervul in besighede wat nog nie eens gebou is nie. God kan dit vervul in kerke wat nog nie eens begin het nie. God kan dit vervul in families wat nog nie eens gebore is nie. Prys die naam van die Here. Hy was ver van die huis wat hy gedroom het. Amen. Maar hy was naby die vervullingsplek. Glory to God. En baie keer weet ons nie hoe gaan dit vervul nie. Glory to God. Sam van ons is ver van ons families af. Ons is ver van die kerke af. Ons is ver van die provinsies af waar ons die droom gekry het. Glory to God. Maar toch is jy naby die plek van vervulling. Prys die naam van die Here. Soms dink jy dis ver weg, is onmoontlik. Dit moet daai plek en by daai mense het vervul, maar ek wil jou surprise, God het 'n beter huis, God het 'n beter company, God het 'n beter familie, God het 'n beter groep vriende, God het 'n beter prys die naam kerkgroep waar hy die vervulling gaan bring van hierdie drome. Sien God
Glory to God, het nie vir Joseph teruggevat na sy familie toe nie. Die familie moes kom tot by Joseph. Oh my God, jy is ver van die mense wat jy gedroom het, jy is ver van die plek af, maar jy, die Heer het nooit vir Joseph teruggevat nie, na sy broers toe nie, die Heer het nooit vir Joseph gevat, tot by die huis waar hy het gedroom het nie, maar hulle moes kom tot by die dromer. Ek wil profeteer, amen. Ja, die mense wat jou verkoop het, gaan moet kom tot by jou. Amen, die companies, die besighede, die families, die kerke, wat jou, die vriendekringe wat jou uitverkoop het, hulle sal tot by jou moet kom, en ek wil het profeteer. Prys die naam van die Here. Amen, dat God die dromer, amen, hulle gaan kom tot by die dromer, God gaan hulle bring tot by jou, die pad waarin hulle jou weggejaag het, is die pad wat hulle sal moet travel om by jou uit te kom. Glory to God, ek voel het in my gees, die Heilige Gees het my iets diep gedeel waarin ek wil gaan, amen. Hy was 'n slaaf, maar hy was suksesvol. Prys die naam van die Here, is jy gereed vir dit? Hy was 'n slaaf, maar hy was suksesvol. Ek hoop jy is gereed. Prys die naam van die Here. Hy was nie net 'n slaaf nie, hy was 'n voorspoedige slaaf. Prys die naam van die Here. Hy was 'n voorspoedige slaaf. Dis 'n geheim in die woord van die Here. Hy was voorspoedig gewees, dis die geheim. Amen, glory to God, word voorspoedig in wat ook al jy doen, word voorspoedig in waar ook al hulle jou gooi. Glory to God, die geheim is voorspoedigheid. Word voorspoedig, daar is krag in voorspoedigheid. Prys die naam van die Here. Daar is krag in voorspoedigheid. En luister, waar mense jou gooi, wil jy sê, dis God wat jou daar sit nie. Amen, moenie die droom vergeet nie. Volg die droom en kyk die droom, die geheim is voorspoedig. Luister, Joseph was hier af, toe hulle sê, hy moet 'n slaaf word nie. Amen, som van julle is mismoedig, want jy is 'n cleaner. Jy is 'n boetjie by die werk. Amen, jy pak miskien sakkies by Checkers. Jy bly in 'n lae area, jy het 'n lae salaris en 'n lae posisie. Amen, maar prys die naam van die Here. Laat ek vir jou sê, die geheim is word voorspoedig. Wat was die geheim met Joseph? Hy was 'n voorspoedige slaaf. Hy was 'n voorspoedige prisoner. Prys die naam van die Here. Word 'n voorspoedige sakkiepakker. Word 'n voorspoedige cleaner. Word 'n voorspoedige straatveer. Prys die naam van die Here. Die geheim lê in voorspoed. Amen. 'N slaaf word 'n voorspoedige slaaf. Luister, dis die eerste keer in die Bybel. Dis die eerste storie in die Bybel waar 'n slaaf voorspoedig raak. Jou storie gaat die eerste storie wees. Amen, jy is miskien almal in die familie, prys die naam van die Here, eindig as alkoholiste, almal in die familie eindig miskien in skei, al die familie eindig miskien in 'n hok, prys die naam van die Here, maar jou storie gaat die eerste storie wees. Joseph was die eerste slaaf storie wat suksesvol was. Geen slaaf was al ooit suksesvol nie, maar Joseph was die eerste storie van 'n suksesvolle slaaf. Amen, nêrens in die Bybel lees ons van 'n suksesvolle slaaf nie, maar Joseph was 'n suksesvolle slaaf. Ek wil profeteer, amen, jy gaan suksesvol wees, die eerste suksesvol persoon in die familie, die eerste suksesvolle sakkiepakker, die eerste suksesvolle straatveer, die eerste suksesvolle boetjie. Prys die naam van die Here. Kom, ek sê vir jou, jou storie gaan die eerste storie wees in die familie. Dit is eers in die Bybel opgeskryf nie, wat God gaan doen in hierdie eindtyd. Dit is eers in die Bybel opgeskryf nie, mense het nog nooit gehoor en gesien nie. Moenie vir God onderskat nie, die sukses, die krag, amen, prys die naam, van voorspoed, glory to God. Jou storie is 'n droom, amen. Jou storie is nie net 'n storie nie, jou storie is 'n droom, en jou storie is nie jou storie nie, jou storie is God se storie, en het gaan verander. Prys die naam van die Here, glory to God, watch you so. Hulle het nog nooit gehoor dat 'n slaaf voorspoedig was nie, maar Joseph was voorspoedig. Hulle sit hom in slavernij en hy word 'n voorspoedige slaaf. Hulle sit hom in die tronk, hy word 'n prisoner, maar hy word 'n voorspoedige prisoner. Daar is krag in voorspoed, die geheim is voorspoed. Hulle sit hom in as 'n slaaf en prys die naam van die Here, hy word 'n voorspoedige slaaf en hy word aangestel. Hoor hierso, 'n voorspoedige slaaf word aangestel oor die huis van sy Heer. Oh my God, 'n voorspoedige slaaf word aangestel oor die huis van die Heer. Ons gaan 'n storie hoor, 'n Joseph storie in hierdie eindtyd. Ek sê vir dit gaan powerful wees, glory to God, amen. 'n cleaner by Checkers, amen. Gaan die CEO word van Checkers. Die eerste van ooit, dis nog nooit so 'n storie gehoor nie. Sukses en voorspoed gaan dit doen vir jou, glory to God. Hulle sit om, amen, 'n voorspoedige slaaf word in beheer gestel van die huis van sy Heer. 'n voorspoedige prisoner word in beheer gesit van die prison, glory to God. En ek profeteer dit in jou lewe, dis wat voorspoed kan doen, dis die krag van voorspoed. As jy 'n lae posisie het, 'n lae lewe het, luister mooi, 'n lae huis, 'n lae kar, 'n lae salaris, jy voel 'n mens mismoedig, jy voel af, jy voel lusteloos, jy voel stadig. Jy is nie haastig wat jy doen nie, jy is stadig, jy is nie lus vir werk nie, jy is nie lus vir werk toe gaan nie, jy is nie lus vir na jou huis toe te gaan nie, jy is lus vir niks, jy is lusteloos. Prys die naam van die Here, jy word stadig, maar kom, ek sê vir jou hoe jou sukses lê. Jy wonder, hoe gaan ek, almal in my familie is gesien, almal rondom in die gemeenskap het karre, jy het nie 'n kar, jy het nie 'n huis, jy het miskien niks, maar ek wil profeteer in jou lewe. Prys die naam van die Here, sit net voorspoed in wat jy doen, glory to God, sit voorspoed in wat jy doen, maar nou in jou mismoedigheid is jy stadig en jy voel af, maar voorspoed is twee woorde, is voor en spoed. Luister mooi, sit spoed in wat jy doen.
en jy eindig voor in jou lewe. Sit spoed in wat jy doen, sit lus in wat jy doen. Amen. Prys die naam van die Here en jy sal voorspoedig wees. Luister, iemand wat spoed in sit wat hy doen, eindig altyd voor in die lewe. En ons sien dat Joseph wat spoed in gesit wat hy doen en hy was voorspoedig en het voorgeëindig in die lewe. Ek wil profeteer in iemand se lewe, wees voorspoedig, jy gaan voor wees. Amen. Wees gebruik spoed, moenie stadig wees en mismoedig nie. Wees vol lus, wees vol vuur en jy sal, prys die naam van die Here, voorspoedig wees. Die spoed sit jou voor in die lewe. Prys die naam van die Here in 'n lae posisie, in 'n lae plek. Amen. Glory to God, sit spoed in en dan sien jy hoe gaat jy vorentoe. Luister, Joseph het spoed ingesit, amen, en hy was voorspoedig gewees. En dis wat God in jou lewe wil doen. Glory to God, sit spoed in wat ook al jy doen. Ek gee nie om wat jou situasie in is, wat jou posisie is, en wat jou situasie, kondisie is, wat die type salaris jy verdien, waar jy bly nie, amen. Wat ek vir jou sê is, word voorspoedig. Die geheim wat God ons leer van Joseph, word voorspoedig. Joseph is profeties, 'n eindtyd story, 'n dromer, die eindtyd, die laaste dae te doen met drome. Drome gaan maak dat jy survive. Drome gaan jou company bou. Drome gaan jou huwelik bou. Drome gaan jou kerk bou. Drome gaan jou vorentoe neem, prys die naam van die Here. Maar hoe word 'n mens voorspoedig? Die Bybel sê dat die Here was met Joseph gewees. Die Here was met Joseph gewees. Prys die naam van die Here. Wat ook al jy doen, kry die Here in wat jy doen. Waar ook al jy gaan, kry die Here in wat jy doen en waar jy gaan, prys die naam van die Here. Wat ook al jy doen en waar ook al jy gaan, kry die Here in dit. En die Bybel sê en omdat die Here in dit was, kry die Here in wat jy doen en dan kom voorspoed na jou toe. Prys die naam van die Here. Glory to God. Mense, ons kan, prys die naam van die Here. Kom ek sê vir jou iets. Amen. Mense kan alles miskyk, maar hulle kan nie 'n voorspoedige man miskyk nie. Luister, almal kan miskyk, maar hulle kan nie 'n voorspoedige man miskyk nie. 'N voorspoedige man word altyd gesien in die familie, 'n voorspoedige man word altyd gesien in die besigheid, amen, in die gemeenskap, in die gemeente. 'N voorspoedige man kan jy nie miskyk nie. Glory to God. Kry net voorspoed in wat jy doen en dan word jy gesien. Glory to God. Luister mooi, jy hoef nie gesig te koop by die manager by die werk nie. Word net voorspoedig. Prys die naam van die Here. Word net voorspoedig. 'n Voorspoedige man draai koppe draai na jou toe, die nekke sal draai na jou toe. 'N voorspoedigheid op jou lewe trek mense na jou toe. Glory to God, van oral af, van oorsee af, van oral. Mense sal 'n aantrekking voel na jou toe. Dis wat die krag is van voorspoed. Voorspoed laat mense se koppe draai. Voorspoed iemand trek aandag. Voorspoed blaak laat mense jou raak sien. Jy voel niemand sien jou raak nie. En familie sien jou nie raak nie. Niemand sien jou raak nie. Amen. Almal kyk verby jou, prys die naam van die Here, maar voorspoed, glory to God, in 'n lae posisie laat vat jou na 'n hoë posisie. Amen. Voorspoed in 'n lae posisie laat hoë mense in hoë posisies jou sien. Jy sal gesien word. Al wil die familie jou nie sien, die vriende nie, iemand sal jou sien in daai lae posisie, prys die naam van die Here. Glory to God. As 'n slaaf sien hoë mense om. Ek profeteer dat hoë mense jou sien. Sit sukses in jou lae posisie en hoë mense gaan jou sien, prys die naam van die Here. Amen. Jy voel niemand sien jou nie, maar amen, jy kan nie misgekyk word as jy voorspoedig is nie. Word voorspoedig in wat jy doen, in jou besigheid. Prys die naam van die Here. Dis wat mense nodig het in besigheid, in hulle kerke, in hulle lewe, in hulle families. Hulle nodig voorspoedige mense. Hulle kyk nie vir die CEO, kyk miskien nie vir 'n werker, so 'n vriend vir hom of iemand in 'n familielid nie. Hy kyk vir voorspoedigheid. Dis wat elke werk, elke kerk, elke besigheid nodig het, is voorspoedigheid. In hierdie eindtyd wat jy gaan deurdra, is voorspoedigheid. Word voorspoedig, jy sal gesien word. Word voorspoedig en mense sal jou, prys die naam van die Here, sien. Luister mooi, jou promotion lê in voorspoedigheid. Jou deurbraak lê in voorspoedigheid. Jou elevation lê in voorspoedigheid. Prys die naam van die Here. Jou guns van mense lê in voorspoedigheid. Prys die naam. Jou aanstelling lê in voorspoedigheid. Hy was aangestel, hy was gesien in voorspoedigheid. Prys die naam van die Here. Voorspoedigheid sal jou promote, dit sal jou oplig terwyl ons klaarmaak. Prys die naam van die Here. Voorspoedigheid in 'n lae posisie. Amen, hy was voorspoedig in 'n lae posisie, in 'n lae plek. Prys die naam van die Here. Toe vat dit vir hom na 'n hoë plek toe. Voorspoedigheid in 'n lae posisie vat jou na 'n hoë posisie toe. Prys die naam van die Here. En toe hy aangestel was in 'n hoë posisie, toe word die voorspoedigheid unlimited. Almal het hom gesien in die huis, in die veld. Almal het hom gesien en voorspoedigheid kan nie misgekyk word nie. Ek wil afsluit met hierdie drie dinge. Word voorspoedig in wat jy doen. Kry die Here in wat jy doen. Dan sal jy voorspoedig word en die guns en die seëninge van die Here sal jou volg. Ek hoop jy's reg vir hierdie journey, amen, dat die geheim lê in voorspoedigheid, prys die naam van die. Dis 'n eindtyd profesie, dis 'n eindtyd skrif. God richly bless you. Ek bid vir u, word voorspoedig in wat jy doen. Moet jy dit limit in jou posisie, waar jy bly, wat jy ry, jou salaris hê. Voorspoedigheid sal gesien word. Hoe mense sal jou sien en jou aanstel. Die Here seën u tot 'n volgende keer. God bless you.
groet my. My hele lewe lang soek ek my toe kom hy. Die grootste liefde ooit, die grootste liefde ooit, die grootste liefde ooit, dis aan U. Groot genade genade soek, groot genade soek, dis aan U. Die grootste liefde ooit.